Nog beloftes wat die woord vir ons gee. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek gee julle vrede. Ek sal jou versterk en ek sal jou lei. Ek sal jou paaie gelyk maak. Ek gee jou rus. My genade is vir jou genoeg. Ek gee vir jou 'n hoopvolle toekoms. Die Heilige Gees sal julle alles leer en herinner wat ek gesê het. Alles werk ten goeie vir diegene wat God liefhet. Niks kan ons skei van die liefde van God in Christus Jesus. Wanneer ons ons sondes bely, vergewe God ons. God hoor ons. Hy gee vir ons wysheid. Die Here sal vir jou stry. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Niemand sal julle vreugde kan wegneem nie. Die Here bewaar jou. Wees sterk en vol moed. God is met jou. Hy sal die vermoeide siel versadig. Hy sal jou gee wat jou hart begeer. Die Vader sal die Heilige Gees gee aan die wat hom vra. Die Here is vir ons 'n skuilplek en krag, 'n toevlug en 'n sterkte. Die Here se getroue liefde vir jou, dit hou nooit op nie. Daar is geen einde aan sy meegevoel nie. Dit is elke môre weer nuut. Die Here is goed vir die wat op hom vertrou. Die Heilige Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe.